Dis 'n situasie. Dis 'n moord wat gebeur het en ek is verantwoordelik vir dit. Ek stay in Broederryk. Ek is Gerda de Souza. Mevrou, weet jy dat ons werk al gesamentlik amper 40 jaar by Jacaranda FM en nog nooit kon ons net praat waar ons wou nie. Nou gaan ons. Tot nou toe mevrou. Mevrou. <laughs> mevrou. Mevrou, hoe gaan dit by die nuwe huis? Jy sien hoe lank is dit nou al? Mevrou, dit is nou nie eens met die nuwe huis nie. Nee, ek dink ons moet al weer oorverf. Dit is nou 2 jaar wat ons hier aanbod ingesit het. Shoo. So dit voel nou al jy weet partykeer voel dit soos 'n leeftyd en, ja. en dan ander keer dan kyk jy wat jy nog alles moet doen aan die nuwe huis wat nou 'n ou huis is en jy besef okay dit dis Ja dit nee maar ek het jou seëne wees was op en jy was ek was in totale nie met die huis dat jy hom moet koop ek weet en en jy was hmm. alleen aan jou kant so hoe voel jy nou <laughs> ek was so steeds alleen aan my kant <laughs> is jy ernstig ek nee, kan nie weet jy, wees, wat, nee. dit dit is jy weet die mens jy, jy jy gaan in uh, en en daai golf in. Ja. Daar gaan dit. Dis nou jou huis en dit hier moet oh, jy nou bro, jy... leer leef en nuwe goed, jy weet. Ja, ja, want ek dit is nou van die krediet ja. af, dit is nou groen, dit ja. is nou al die dinge wat ja. mense wonderstels om te doen en jy mm. weet, alles sê vir jou op papier. Hierdie is slim planne en slim besluite en ja en en werk ja, vir jou is dit. Dit werk. As jy bly hulle dit goed. Een van my vriendinne het my gesê, "Ag, oh, I'm so glad that my age I don't have to do all of this." Maar om net dit soveel nuwe goed is wat jy moet ja. leer. Jy moet leer hoe om aan te pas by as jy nie elektrisiteit het nie. Jy moet leer hoe om die sonkrag te doen. Jy moet leer hoe om al daai goed. Daarmee kyk ons glad nie terug nie. Dit is dit is, is dit is regtig waar. Dit is dit is 'n lekker ding om ja. te leer in 'n lekker ding om te explore en om te sien hoe dit werk vir jou. En dan's daar ander goed wat jy dink, "Waar ek soek nog steeds die eiland in my kombuis." Ek soek nog steeds. Jy kasta ook wou. Die kast is in die proces en dan stopt het weer. Want dan weet je, ons kan niet besluiten wat er clear en dan, Maar je prioriteiten schuift. dus wat je denkt, oké okay nee, ons gaan naar nou die kasten doen. Mm. Dan eeuwenskiel ik dan met die pijpen van onder je huis af. Dan, dan valt dit naar nou die begroting. Ja. Dan besluit je, je wil hier die Dan valt dit die begroting. Maar niks van dit is goed wat... dat wil kos, niks ander gaan, gaan jou lewe beëindig nie. Ja, alles van dit's lekker goed en so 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 kom jy nou maar saam met en die omgewing en die berge. Ouf, mevrou, ons kyk nie daar terug nie. Ah. Daai mootbure. Dis <laughs> sout van die oud. Soos wat ek hier met jou praat, nê, gaan ek vanmiddag die lemon tea cake bak met die biermans se suurlemoene. Kies dit is lekker want hy het 'n suurlemoenboom en hy het begin afval en hy kon nie bybly nie en toe kry ek 'n sak suurlemoene sommer net oh, een Saterdag hier vir jou 'n sak suurlemoene. So nou gaan ek vanmiddag bak ek 'n bietjie. So ons het daar's niks meer van gesonde met die bure nie. Ons het nie meer ons het nie ja, iets nie. Syne is so gelukkig. Ja mevrouman en moet ek ook vir sê dit is nou miskien ook omdat ons nou al ons boek kan skryf oor die bure. Ja, want ek onthou, ek meen, jy dink nou as jy ek bly nou al vir jare in 'n straat. Mm. In 'n gewone, jy weet, buur. Ja. Maar jy het nooit nie, jy het altyd <laughs> maar agter die mure gebly <laughs> ja. in 'n estate. Mm. En dit was nou nogal, ek het gewonder hoe gaan daai daai verandering vir jou wees. Ja, so ek was aanvanklik baie, ek weet nie of dit gaan werk nie en ons is nie gewoond daaraan nie en hoe moet jy weet nou moet jy die alarms aan sit en jy met al daai goed doen en ek het heeltemal onderskat wat se rol bure in jou alledaagse bestaanspeel. Want waar ons was, het ons dit nooit gehad nie. Mm. Daar hang bure nie. Mm -mm. Nee nee nee. Jy kuier daar by mense wat jou pals en by wie jy kuier en as hulle nie die bure is nie, dan sien jy hulle nie. Mm. Dit dit werk net nie so nie. Jy jy hang nie sommer net uit, loop vinnig oor vir 'n koppie tee vir langsander, letterlik gaan haal 'n koppie suiker nie. Dit dit is nie so nie. Maar nou het ons nou dat jy se so praat oor die bure. <laughs> nou <laughs> Ja, ek wil daagliker was. Daar was 'n paar insidente want as jy nou in 'n estate bly, nou eintlik het jy nou eintlik, jy weet, jy het jou direkte buure maar jy het eintlik baie bure. Ja. Het jy nie? Ja, want is ja. in 'n community ja. bymekaar. Ja. En jy, maar maar die verskil is daar ken jy hulle nie almal. Nee. Jy weet nie wie is jou buurman nie. Ek onthou, nê, nee. ons was ons was in daai huis van ons nie lank nie. Mm. Toe kom ons agter ons een buurman daar af in die straat. Hy hou van Vrydae-aande kuier. Ja. En dan as hy nou terugry huis toe, dan het o, hy by die huis noodwendig kuier. Nee, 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 buitekant. En dan op pad terug, het hy op 'n stadium het hy 'n hele klip uitgehaal met sy kar, want daar's 'n draai gewees in ons straat in ja. en toe gaan hy reguit. <laughs> So 'n 'n decorative klip. <laughs> ja. <laughs> die klip uitgehaal. Hy't op 'n stadium die een muur uitgehaal. Ja, ja, ja. It, met sy kar. Ja, met sy kar. En toe ek onthou dit was 'n Saterdagoggend en dit was somer. Dit was warm. En ek het die Saterdagoggend opgestaan en ek hou mos van in die bad lê en lees. Ek ja. het die boek gekry. Daar's my Saterdag af bad ingetap boek gevat. Ek het boeke gevat in die water <laughs> en het ook so in syel in die bad en toe hoor ek so fyn. Ek is soos, wat wie om 9 uur op 'n Saterdagoggend hou klap klap hierso in die straat. O, dis dis nou die musiek. Ek hoor hom so douf, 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 douf. Ja, ja, maar net so dof. Ja. Ek, Van ek, ver af. Is dit 'n kar wat verbykom? Laat ek hom wag. Nee, daai kar kom nie verby nie en dit hou net aan. Nou vertel ek vir myself, lê in die bad, lees jou boek, jy gaan daarvan vergeet. Nou nou probeer ek konsentreer, maar hier in die agtergrond later strip ek my moeder. Klim maar die bad uit, nou volg ek die klanke. Gaan agter by die agterdeur uit, ek hoor dis daar. Staan? Ja, dit kom van die buurman. Hoe hoor ek dit? Nadat ek my pyjama se in my kamer jas aan en jy's uit die bad uit. uit die bad druk, uit, druk nou. want ek het nou eintlik hoop gehad dat ek net ge-imagine het en gaan ek gaan nou terug klim in die bad. Nee, ja. ja. nou gaan ek terug aan die huis, trek klere aan, gaan uit by die voordeur, loop al die pad om. Daar staan die buurman se kar. Die musiek kom van sy kar af, binne in sy kar af. Dis hoe hard mm -hmm. die musiek is. Daar is hy op die voorste sitplek van sy kar. Al die vensters is toe. Dis somer, dis warm pas hy uit in sy kar. Hy sou uit so 'n kers met daai musiek. As ek dit in my bad kon hoor. Weet jy hoe hard was dit aan sy kar, in sy kar. Dis nou, hoe weet jy die, die, die. man is nie dood nie. Nou doestou waaroor ek worry. Nou slat ek aan die ruit. Hallo, hallo. Maar ek kan nie die musiek beat nie, dis te hard. Hallo, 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 hallo. Was daar iemand in die huis nie? Daar's niemand. Hy sit in sy kar voor sy huis met die vensters oop. Die musiek is klaphard en dis warm. So nou het ek nou het ek 'n paar ja. komer komer wekkende idees hier. Nommer A is dis warm ja. en dis nou warm in die kar. Ja. Hy hoor nie die musiek nie, ek hoor die musiek. Ja. Nou tebel ek nou die sekuriteit. Julle menn ek gaan nie sy venster uitslaan mm -hmm. nie, maar ek ons moet nou kyk wat gaan nie aan. Iets moet julle doen. Kom hulle? Hulle kry vir hom nie wakker nie. Hulle is Hulle het alles probeer. Hulle kry hom nie wakker nie en daai musiek. Kyk, hy het 'n playlist daar gehad. <laughs> Dit was seker nog te daal van series. Hy het gegaan groot. Monster hits. Toe sê hulle, "Ooh, ja nee, hy het seker so 'n uur terug ingekom en hy het skade iewers anders al gedoen oh, op Padhuis pad toe." Op Padhuis toe. Dit sy uitgehaal. Hulle het sê. Hulle het sy venster uitgehaal om hom wakker te maak want toe kom dit later op 'n punt van dis nou dit dis te warm. Ja, hulle moet nou hulle ja. moet nou iets doen. Haal sy venster uit toe word hy wakker. Toe word hy wakker. O, watter venster? Hoe het hulle dit uitgehaal? Die bestuur die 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 die, die sit ja, dis die die, pass die passasiersetplek se venster oh. uitgeslaan. Want dit was 'n smart car. Ja. Jy kon nie net sommer die ja. jy hulle moes hom uitslaan. Ou oh my woord, toe word, to word hy wakker. Toe word hy bakker. Dis een... jy is by. Toe kom hy by. Ja, jy is nou by die huis. Jy kan nou maar ingaan slaapkamer toe en dan sal ons jou maar môre laat weet wat wat het nou daar gebeur is. op pad, op pad huistus, <laughs> op huis toe 9:00 op 'n Saterdagoggend wat jy aangevang het. So niedelus te sê, toe daai drama verby is toe is geen boek wat ek kon lees. So exciting nie. Tony, jy wil nie weet wat hier <laughs> gebeur het vanoggend nie. <laughs> Ma! Wie het more wat het die hele res van die dag was ek op die foon. Ek het almal vertel wat gebeur het. Dit was dieselfde buurman. So sit ons 1 Desember by die huis. En ons op ons stoepbo, by ons slaapkamer, onthou jy ons stoepbo, dan jy afgekyk op hom want die die muur was net so. Het jy het afgekyk, jy het nie neergesien nie. Jy het afgekyk. Anyway So asettings so bestyp die, die Desember's lekker rustig. Ons so kyk so Tiny sê, is that water coming out of his sliding doors? Want ons kon <laughs> <laughs> sliding doors. Ons het so afgekyk op sy stoep en die stoep het, het sulke glas skuifdeure gehad al twee kante toe. Tiny sê, is that water coming out of his sliding doors? Ek kyk, ek sê ja, dis water. Nou dink ons hy is nie by die huis nie. Ons het hulle lank laas gesien. Ons het oh, dit is Desember, mm. so hulle is nou seker, seker weg. weg, maar miskien, jy weet jy weet ook nie. So 'n paar uur later kyk Tony uit en hy sê, "That's definitely water." <laughs> that's now the sliding doors coming out with the water. Ja, yeah, there's these these there's a water leak in that house. That's oh. water. Nou het ons sy nommer. Tony bel. Hy sê, "Hoer hier." Daalkom water onder by hulle skuif deur uit en dit is nou al op die stoep. Die water tap nou al julle swembad vol. Oh. Die water van julle huis tap die swembad vol. Oh my God. Kan ons gaan kyk? Hy sê ja, ons kan gaan kyk en ehm um, sy dogter kom, sy het 'n sleutel. Sy gaan vir ons oopmaak. Mevrou, mm -hmm. toe kom dit van die eerste verdieping af. Doet iemand 'n wasbak oh. se kraan oopgelos? 'n week terug. En daai was pakket vol getap en die eerste vloer het oorstroom. Dit het met die trappe afgekom en toe ons dit sien, toe kom dit by die glasdeur onderuit op pad swembadter. O oh, my word. Die skade en dit was warm. Weet jy hoe ryk water wat in hitte lê op 'n teëlvloer? Ek het nie geweet dit reuk alsoos vrot al vloei dit want dit ja. het gevloei. Dit was nie alles stilstaande nie. Daai hele huis, al die ko, die kaste, die bedde, hmm. alles, daar was 'n mat bo, alles onder water. Dit was daai bure, maar nou het ons ander bure ook. Moet ek jy hoor van die ander bure? Want jy ja. gaan koffie kry met ja. hierdie storie. Het jy koffie voor middag? So die ander bure, watter ander oh, bure? Nee, hierdie storie. So hierdie seuntjie was saam met Aiden in die skool en kleuterskool. Hmm. en sy ma het ook daar gebly maar hulle het 'n huis gebou mevrou daai huis was glas van die voordeur al twee die verdiepings op jy kon o, alles sien wat daar o, die, jy daar binne doen ooh van buite af sien van buite af sien en al die ligte was altyd aan jy kon sien waar hulle loop jy kon sien hoe sy kook jy kon sien die hele kamerte hulle het dit geweet hulle het dit so gebou hulle het dit so gebou die straat loop in sy huis in oh my word ja En dan so, is die garage aan die linkerkant waar die karre is. Hy het gekyk. Hulle was al by 'n glasfabriek. <laughs> hulle het vir hom leeg gekoop. Anyway, soos dis seentjie saam met Aiden. Eers het hy net op sy trekkerkie gery in die pad. Dit was seker so 3. Waar rai, waar die karre ry. In die middel van die pad met sy trekkerkie. Ry hy. Ouma. Oh oh ja, dan lo, laat hom nou maar gaan. Dan sê ons, hoor hier, hy moet nou huis toe gaan. Dit gaan nou besig ja. begin raak. Dis ja, nou 5:00 ja. in die middag. Hy moet nou <laughs> terug aan huis. Dan gaan hy weer met sy trekkertjie. Toe kry hy 'n fiets. Mm. Toe stuur sy ma hom met die fiets. Dan ry hy met die fiets winkel toe. Dan gaan koop hy nou vir 'n bietjie groceries en hy se so 'n mandjie gehad agterop. Dan sit dit in die sakkie agterop, dan ry hy hy weer terug. En hoe oud was hy toe? Nee, toe was hy seker so 7. Ag, gee sou my geldjie en dan gaan Ja, hy. dan daar okay. gaan hy toe word hy opgegradeer. Dan moet hy die pizzas gaan koop. Op op selfs die pizzas, dan ry hy met sy fietsie. Maar nou is die fietsie se mandjies 'n bietjie klein. Ja. So nou pas al die pizzas nie so. Want pizzas is groot. Ja, nie groot so lekker in die mandjie nie. Maar daar gat hy. Hy mm. sê so, "Ooh, daar kom nou weer pizzas vanaand. Kom, hy gat hy verby." Ons kyk ons op gaan. Ja, dan daar al 4 uur later dan kom hy terug. En toe, ai oh, shame, toe een aand toe hy gegly. Daarfor lag nie. Ek weet hoe kom dit daar vanaand naogglede, maar ek sien hier kom 'n ding. Ek sien hy. Maar net so in die draai. Daai selde draai waar die vorige buurman die klip uitgehaal het. Ja. Daai selde draai. Vat hy vir hom nee, maar sy fiets gly, maar jy's net pizzas. Aiden. <laughs> no! You want know what is happening in front of this street? I'm going to help. Daar hardloop Aiden set hulle al die pizzas terug in die bokse. Ag, sist. Terug tot sy, sy kind nou oukei. Okay. Daar gaan hy toe. Maar toe die, die stadium, het hy op 'n stadium met hulle toe nou 'n fight gestry, daar by die skool. Toe kom ons agter iemand gooi goed teen ons voordeur. So nou en dan. Tref daar dit. Wat se goed. Eiers. Ag, eier. eier. Sulke goed. Ja, ja, ja. Klip. Ja, ja ons voordeur. Hi shame. Toe een aand op pad huis toe besluit hy nou hy gaan nou ook weer iets gooi. Maar toe hy <laughs> nou die pizza's agterop op die fiets sien en toe hy nou gooi, ek dink nie hy kon gooi in, pizza en pizza balanseer en ja. vinnig trap om weg te kom ja, op dieselfde tyd nie. Toe gly sy fietsie en daar het die eier ons voordeur tref toe val hy. Toe's dit reg voor ons huis. Dan voel mense dan nie meer so jammer nie. <laughs> dan dan raak dit nou mm, lekker. Ja, dit ek nou, dit ek saam met hom na sy huis toe geloop. Nadat mm. hy jou huis met eier gegooi het. Ja, want toe val hy reg voor ons huis. Toe daai eier die voordeur tref en ons moes dan gaan kyk wie dit doen. Hier lê hy. Daar die pizzas nou weer uitgeval op die ys van sy fiets af. Alles. Toe sê ek nou stap ek saam met jou huis toe te stop pak na same toe nou na sy pa en sy ma se huis toe om sommer vir hulle te sê wie ja, die kind doen om nou maar vir hulle te gaan vertel wat nou wat nou daar gebeur het. Julle kind het geval want hy was stout. <laughs> Weet julle van die blinde sambo? Ja, hy het julle nou dubbel en dwars geslaat van julle pizzas is vol sand, julle kind het geval, hy het seer gekry en jy gaan nou my stoep moet kom skoonmaak want daar's 'n eier. Dis oh, ja. verskriklik. Ja, so dit is een van die groter stories wat ek kan onthou by by ons vorige buur. Ja, ek moet sê in ons buurt gaan dit nou nie eintlik so nie. In ons buurt is die mense wat moeilikheid maak die inbrekers en die rowers. Mm. Jy weet, dis mos die willeweste. So, ehm um, ja, so ons het meer van dit en ek moet sê ek is ons is nog baie gelukkig want ons bly al jare in dieselfde huis. Ja. En ons het nog nooit Ek weet gevoel dis ongemaklik of so om te bly nie, want ons het nog altyd na ons bure gaaite. Nie dat ons mekaar se drimpels teer trap nie. Ek weet wie wie. Ons het mekaar se nommers, jy ja. weet jy ry ja. omste nou maar uit en gewoonlik praat ons met mekaar oor een of ander drama wat gebeur het by iemand se iewers of whatever. Soos byvoorbeeld die dag toe my um German Shepherd Eva die biere oor kan die pad se klein um jockie met die naam van Kokou doodgebyt het. Mania, daar's geen beter manier om jou biere se karakter te toets. Oh. Ek het so sleg gevoel. Ek kan nie vir jou verduidelik hoe dit het gevoel asof dit ek was. Jy weet as jy dit het gevoel asof dit ah. Ja. Wat wat jy jy is verantwoordelik. Ja. Jy voel verantwoordelik want jy is. Jou kind het nou iets gedoen. Ja. ja. So in ons hond het nog nooit van tevore Dis wat ek probeer dink. Glad nie. Dit was heeltemal, ek meen, sy was so gewoond aan sy was hekgetreind. Want in daai stadium het ja. ek nog 4:00 die oggend begin werk. So as ek in die oggende uitgeriveer het, mm. het sy saam so met my gestap en as die hek toe maak, dan het sy ingestap. Ja. Sy was gevond ja. daan. Sy was my sekuriteit. Sy was regtig waar, jy weet soos was mm. 'n slim hond en ek het veilig gevoel met haar en jy weet al die dinge. Yesie, en daai spesifieke dag, maar dit was ook die bure langs, hulle se hond was uit en ek weet daar was drama en met die honde en die goeters. Mm. So daar was 'n atmosfeer. Mm. En obviously het dit haar opgejaag. So en 'n Situasie wat nooit gebeur nie, hulle te hek oor kant ons hek wat hulle nooit gebruik nie. Want jy ry direk in hulle garage, garage in. Hulle ry direk in hulle garage in en uit. So aan die ander kant van die erf, daai hek het was altyd toe. En op daai spesifieke dag, op daai spesifieke oomblik, toe ek by die huis kom en my hek oopmaak en my garage oopmaak, is dit toe na die oomblik dat hulle halle hak oop. En want iemand anderste moes daar inry vir een of ander rede of uitry vir een of ander rede. En die volgende oomblik hardloop my hond by my verby. Ek dink sy is bly om my te sien. Kom aangegaardloop. Jy weet, aah, kom aangegaardloop, hardloop dwars by my verby, bo oor die pad, in die erf in en gaan by hulle hond dood in hulle erf. Nee. Ja. Maar die hondjie is nie dadelik dood nie. Oh, nee. Nou moet jy weet, dit is 'n gegil, dit is 'n geskree, dit is 'n dit is 'n situasie. Dis 'n moord wat gebeur het <laughs> en ek is verantwoordelik vir dit. Heerlikheid en ons is daar uit. My man, ek skree vir hom, vir Dion, ek roep hom. Ons is ek en die buurman en die buurvrou is met hulle hondjie wat huig. Op pad vir 'n arts toe want dit ontjie haal asem maar dis oh. 'n rokhaal dis nie 'n asemhaal nie en ek en die buurman kyk vir mekaar en sy vrou jy weet toe sê hy's niks bloed nie hy's niks sê ek dink sy dink hy gaan okay wees sy dink hy gaan okay wees en ek en die buurman kyk vir mekaar en ons albei weet sy gaan nie okay wees nie en ons kom by die veearts aan jy weet ingehardloop met die die veearts sê nee daar's baie interne skade daai hy gaan haar hoed hy gaan haar hoed uitsit toe ry ons terug ek en die twee bure met die wete dat hulle hondjie is nou daar neë heen my hond en ek sê dan maar ek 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 bid om trend by hulle om asb ek weet nie wat ek kan doen nie ek en weet jy wat die buurman sê dit is nie jou skuld nie ons ken jou hond ons ken julle Ons het ook 'n hond gehad wat eendag so iets gedoen het. Ons weet is dis niemand se skuld nie. Oh, Syne. Kan jy dit glo? Nice was die man. Ag, oh, sis. En ek sê toe nou maar, jy weet, asseblief, ek sal as hulle yeah. as hulle ander hondjie wil koop, ek sal ons sal betaal. Ek mm. meen. Dis wat anders kan jy nou doen? Ja. Yeah. En ehm um, ag seker eers 'n jaar later toe vra hy, staan die af vandag natuurlik. Yeah. Jy, jy voel dit vir my oukei, okay, goed. Oké, okay, dit is nou oor. Maar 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 sodat ons mekaar nou baie goed leer ken. <laughs> dit was nie 'n lekker ontmoeting nie, maar dit was 'n goeie ontmoeting. Want jy weet, nou het na, ja. nou ken 'n mens mekaar nou beter en jy weet al die dinge en so aan en jy weet hulle weet wat gaan by ons huis aan. Ons weet hoe werk hulle mm -hmm. goed. En met ons bure weer kan. Mm. Totdat een van die bure trek. Ja. En die bure aan die een kant het nou getrek seker 2 jaar terug en dit nê nee, is ek het nie besef nie maar die huis is toe nou verkoop aan iemand wat dit uit verhuur o goeie genade as bure hê nie mevrou jy wil nie so nou het ek het ek nou onlangs want ons het verskriklike terrible bure gehad seker vir 'n jaar lank en ek was regtig waar op die punt om te gaan oorskakel na 'n se horison. Ek weet nie. Ja. Ek weet nie. Ons broodpreek hiersom. Ons, nou, ons moet nou iets doen. Ja. Maar jyle ek kan nie meer saam met julle lewe nie. Ek kan nie. En ek gedog, jy weet, ek. en tot die eendag uit die bloute uit is hier 'n man voor my hek en hy sê: "O, hy is die eienaar van die huis langs." Dan ek sê: "O." En dit kyk toe nou na nou heel aangename oh. man en ek tog hier want jy lyk like, glad nie soos dit klink nie. Maar toe is dit nie hy nie. Dit is toe nou glad nie hy nie. Dit is toe nou die eienaar van die huis wat uit verhuur aan die huurders. En hy vertel vir my toe nou wat se slegte huurders is dit. Ek ah, sê haleluja. Ons weet dit. Hallelujah. Ja. Ek ek het nie meer geweet wat om te doen as dit toe maar moenie word nie. Ons het baie klagtes gehad en hulle is nou uit. Ons kry nou nuwe mense in. Mooi so. So toe is dit uitgesorteer mevrou en nou, nou kan ons weer afsmak. Ag, kom ons gaan drinke drink, drink daaroor. Gaan ons ek, hulle saamnooi. Kan ons by jou bure gaan drink want jy doen dit glo elke Vrydag. Oeg, jy moet daai stories <laughs> hoor wat ek daai dit is 'n ander episode. Woe! Dis verskriklik. Kom ons gaan praat daaroor. <laughs> Bye. Bye. Jacaranda FM.